Die onbekende kan baie dinge met ons doen. As ons in iets ingaan wat ons nie seker is nie en ons loop 'n pad wat ons nie ken nie of dinge is onseker in ons lewens, maak dit plek vir 'n geheimsinnige wonderwerk van God af. As ons dit nie as 'n bedreiging sien nie, maar as 'n uitnodiging om op God te vertrou. Die lewe is nie voorspelbaar nie en God het nooit bedoel dat dit voorspelbaar moet wees nie. Hy roep ons nie na 'n veilige patroon waar ons altyd in beheer is nie, maar na 'n heilige avontuur waar ons in vertroue op hom leef. Soms voel dit asof dinge net onverwags skeefloop. Dit voel asof blare net buite seisoen van die bome begin afval en dit veroorsaak vir ons chaos en wanorde. Maar dalk is dit die eerste tree van iets nuuts wat God in jou lewe begin. Dit is juis in daardie oomblikke wat ons nie sien wat voor lê nie, wat God sê, ek sal vir jou verborgde skatte gee, rykdomme wat weggesteek is, sodat jy kan weet dat ek die Here is. Jesaja 45 vers 3. God wil vir ons dinge doen om vir ons te wys dat hy ons God is, dat hy in beheer is en juis op daai plekke waar dit so onverwags in ons lewens is. Hoe gereeld probeer ek en jy nie die chaos beheer nie? Hoe gereeld probeer ek en jy nie om dinge self uit te probeer nie? Hoe klou ons vas aan daai stuurwiel, selfs al raak ons gespanne, selfs al word ons vrek bang, ons wil nie los nie. Maar Habakuk 1 vers 5 behoort 'n vars bries in ons harte te wees en behoort ons bietjie aan te spoor. Ek gaan iets in julle tyd doen wat julle nie sou glo nie, al sou iemand dit vir julle vertel. God wil iets vir ons doen wat ons nie sou glo as iemand vir ons sê dit gaan gebeur nie. God wil regtig ons lewens oplig en verander. Dis asof God glimlag wanneer ons paniekerig raak. En dan sê hy, vertrou my, want jy sien nie alles nie, maar ek sien alles. Dis nie net 'n saak van wag en stil sit nie, maar dis 'n saak van vorentoe beweeg, van om saam met hom te loop, want hy is die een wat gaan seker maak dat jy nie mistrap nie. Solank as wat jou oë op hom is en jou hand in sy hand is, gaan jy nie struikel nie. Psalm 32 vers 8 bevestig dit en sê, ek sal jou leer en jou die pad wys wat jy moet volg. Ek sal jou raad gee en my oog op jou hou. Hy kyk nie net van bo af hoe ons spartel nie. Hy is hier saam met ons. Hy vorm ons karakter, hy slyp ons geloof, hy verdiep ons verwagting en rus ons toe vir die onbekende en die onverwagte wat in ons lewe kan gebeur. So wanneer onbekende dinge en onverwagse dinge jou verras, moenie bang wees nie. God is reeds daar en hy bring nie net leiding nie, maar hy gee ook vir ons openbaring. Sy hand is in ons chaos nooit sinloos nie, maar altyd geseënd. Hemelse Vader, leer ons om op U te vertrou in die onbekende. Leer ons om in die onvoorspelbare absoluut staat te maak op U woord. Maak vandag my hart oop, sodat ek U hand kan raak sien en dat ek die verrassings wat U vir my het, kan embrace. Vader, elke draai wat ek afdraai, elke reguit pad wat ek loop, wees daar vir ons en hou U ons op daai pad wat U vir ons beplan het. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Onthou om te like en te subscribe vir meer inspirasie.